Nou navorsing wys vir jou en vir my dat meeste mense gelowig en nie gelowig in hierdie tyd van die jaar meer ontvanklik is vir die boodskap van die kerk, die boodskap van Jesus Christus as in enige ander tyd van die jaar. Welkom by vandag se episode van reis en refleksie. Hoekom is mense in hierdie tyd, hierdie adventtyd of kerstyd meer ontvanklik vir die boodskap van Christus? ins enige ander tyd van die jaar. Ek bedoel, die liefde en genade van God bly dieselfde regdeur hoekom juis in hierdie tyd. Daar is sekerlik verskeie redes, maar twee punte wat ek ver oggend net by wil stilstaan. Die eerste hiervan is sekerlik dat meeste mense in hierdie tyd van die jaar stiller en rustiger word. Mense begin afskaal in hulle werksomstandighede. En mense is meer oop om te reflekteer oor hulle lewens tot op hierdie punt. En daarom is hulle heel moontlik meer ontvanklik om te kyk en te oorweeg wat die rol van God is in hulle lewens tot waar hulle nou is. Die tweede is 'n baie kritiese en belangrike saak. Iets wat ons baie keer net as van selfsprekend aanvaar. En dit is die simbole van Advent en Kersfees wat ek en jy gebruik en deel is van ons lewe en samelewing, maar wat ons nie altyd verstaan nie. Ja, in hierdie Kerstyd en Adventtyd is daar meer raakpunte en aanknopingspunte om met mense te gesels oor die betekenis van Kersfees as in enige ander tyd van die jaar. 'n Paar voorbeelde is eenvoudig die kersse of adventskerse wat ek en jy weekliks gebruik op ons reis op pad na Kersdag toe. Hier in die noordelike halfrond is dit donker en koud. En so is kersse nie net 'n simbool van lig nie, maar ook van warmte, omgee en om 'n atmosfeer te skep. Maar selfs in die suidelike halfrond waar ek grootgeword het, het ons kersse met Kerstyd gebruik. 'n tyd gewees om te praat oor die lig van God en Christus vir hierdie wêreld. Dan is daar natuurlik die Adventskalenders, Adventskalenders wat elke kind en huishouding in hierdie tyd gebruik. Ons het groot geword met houtkalenders teen die muur met 24 of 25 gaatjies wat elke dag toegeplak was en wat ons heeltemal gestry het oor wie se beurt dit was om vandag seën oop te maak, want daar was net een kalender vir elke huishouding. En dan het ons 'n versie of ietsie uitgehaal wat ons gelei het stap vir stap, dag vir dag na die stal in Bethlehem, na die geboorte van Jesus Christus ons Here. 'n Geleentheid om vandag met mense te praat oor die kalenders, oor die Adventkalender en oor die betekenis van die geboorte van Christus Jesus ons Here. Gedeagtes, maar sien julle sekerlik die natkrakker poppe wat ons assosieer met die kerstyd. En hulle vind hulle oorsprong in die 1890s en julle sal sien hulle lyk like baie soos Duitse soldate. In daardie tyd was hulle 'n simbool gewees vir mense van voorspoed, van beskerming veral teen die bose magte wat mense geglo het tussen hulle rond beweeg het. En dan is daar natuurlik 'n meer bekende teken, simbool is die kerstouse. Kerskouse wat aan die kaggel hang en leeg hang tot en met Kersdag. Ons is baie bevoordeel met my suster wat hierdie pragtige kouse vir ons gekoop het en persoonlik gemaak het. En op ou Kersaand is hulle nog leeg, maar op Kersdag word hulle dan gevul met klein persentjies wat vir elkeen wiese kouse dit is, betekenis het. Dis dit word gevul met betekenis vir daardie dag en betekenis oor wat Kersdag vir ons beteken. En die kerskouse kan direk verbind word met die persoon wat alle mense wêreldwyd ken. Santa Claus of Kersvader. Ons het baie bekendistes in Europa Sinterklaas of Sint-Niklaas. Daar is baie weergawe van hoe Sint-Niklaas bekend geword het, maar die mees aanvaarbare is seker dat hy net 'n Christenbiskoop in sy omgewing, sy gemeenskap was, soos ek en jy vandag is en daar was 'n wederweë arm gesin gewees wat hy wou gehelp het. En so het hy dan 'n geskenkie of 'n stukkie goud in een van die kinders se kouse gesit en het dit hulle lewens radikaal en drasties heeltemal verander. So het uit die puitrenssein van kinders geword in hierdie tyd. Maar die punt is hy het 'n verandering teweeg gebring. 'n Verandering daar waarheid was en waar hy geleef het. Meeste mense in hierdie tyd is op soek na verandering. Hulle is oop vir verandering, vir verrassings. Hulle is oop daarvoor om aangeraak te word. Net soos dit was in die Kersverhaal, wanneer Reggie en jy dit lees in Matteus en Lukas en selfs in Johannes, dan lees ons oor verandering wat plaasgevind het. Ons lees in Matteus weer oor die wyse manne wat uit die ooste uitgekom het en wat goud, wierook en mirre gebring het nie aan 'n koning seun in 'n paleis nie nee aan 'n koning in die stil in Betlehem. En so lees ek en jy in Lukas 2 aan die engele wat die blye boodskap gebring het weer eens nie na die koningshuis of die priesterhoofde nie maar aan die herders in die velde. En hoor die woorde in vers 14 wat hulle bring Ere aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag. God se welbehaag is vir ons elkeen bedoel vandag nog. God het 'n welbehaag dat elkeen van sy kinders, van sy skape na hom toe moet kom en moet deel in die boodskap van Kersfees. Daarom wil ek jou uitnooi Felik jou vroom in hierdie adventreis van jou op pad na Kersfees toe mense aan te raak deur hierdie tekens van van advent en Kersfees te gebruik om uit te reik na mense toe en mense te nooi na die kind in die stal in Bethlehem. Nooi mense na die krib toe om God en sy liefde te sien, te voel inte ervaar. Kom ons bid saam. Here ons God, dankie dat U ons elkeen se lewens kom aanraak het, kom verander het deur die liefde wat U in Jesus Christus aan ons kom bewys het. Here, U bevestig dit deur U nagmaal deur die, die wyn en die brood. En daarom bid ons vandag o Heilige Gees, rus ons toe, versterk ons en help ons om in hierdie tyd van Advent en Kersfees mense aan te raak, uit te reik en die tekens rondom ons, die simbole te gebruik om u boodskap van liefde en verlossing te verkondig. Sodat elkeen op die 25ste Desember sal weet ie te welbehaal in hulle. Amen.